Right, mense, Durban, hulle het nogal 'n groot performance daar ingesit die laaste keer wat ons daar was teen die in die wedstryd teen Hammies. Saam met my nou is die kaptein Marius White en die coach Jan Loubser. Ja, Jan, ek gaan met jou begin. Vertel ons bietjie van hierdie trofee. JP, ja, ons het hard gewerk vir hom. Dis die eerste helfte wenner en is nou baie jammer dat ons nie die ander een ook kon kry nie, maar hierdie een is vir ons goed net so goed. Baie dankie. Marius, nou daar was 'n rukkie daarso wat ons vir jou geconfuse het tussen Marius Venter en Marius White. Maar like my met jou leierskap hierdie ouens toe, wel, jy weet, het was close teen Hammies, maar jy het klas gewys in daai eerste ronde. Ja nee, die ding is die leierskap was om van al die spelers omtrent op die veld gewees. Elke ou het presies geweet wat hy moet doen op die veld. En dit het net my job ook net soveel makliker gemaak en soos daar spesifieke leiers op spesifieke gebiede en almal het gestiek tot hulle guns. Dis great. Ja, laat ons gou-gou vir jou vra. Weet jy wat om te verwag volgende jaar? Superliga A en al die clubs te draak net sterker en beter en beter. Daar's meer ondervinding, daar's meer exposure. Dit moet gesê word dat volgende jaar gaan daai Superliga A net bietjie taaier wees. JP, jy vra vir my of ek weet wat vir my wag. Nee, ek weet nie. Ek het vroeër vir Jan vir hulle gesê as daar iemand is wat nou opgewonde is oor die duisternis, dan sit ek. Ek dink nie daar's boeke uit oor dit nie. So ek dink die passie is dit wat ons het en ek dink dit sal vir ons laat groei in elke wedstryd wat ons is en ek dink die ervaring wat onder die ouens is. Ek glo dit sal met ons goed gaan, so ons sal beplan soos wat ons gaan. Julle speel natuurlik in die gemeenskap cup. Ek weet nou of hulle dit so genoem het nie, maar in Engels is dit nou the community cup. Ja, is wat julle begin seker binnekort oefen. Ja, verseker, ek het vanaand vir hom in die motor gesê, hulle 36 dae is verby. Ons sal 1 November sal ons begin en dan sal ons maar daarvan af moet beplan. Dit is nie, maar ek dink dit maak het weer 'n opgewondenheid, iets om na uit te sien. Marius, vertel ons gou-gou hierdie 36 dae waarvan hy praat, wat beteken dit? Ja nee, ek weet nie, dit is nie eintlik baie nie. So mense probeer maar nog steeds 'n bietjie aan die gang net te bly want mense wil nie omkant gevang word dan aan die 1 November weer begin nie. So maar ons geniet dit by die huis. Ek nee man, dit was 36ste ruskansie. Ja. Luister, Jan, wel gedaan op die eerste ronde en dit is 'n great game teen Hammies. En ja, nee, daai vleel van julle het wiele. So wel gedaan, en Marius, self vir jou man, goed gaan. Thanks. And just one more thing, folks. If you see all those photographs of the Durbanville guys naked with the Tata Man of the Match chick, I had nothing to do with it.